Geliefde broeders en susters, baie welkom by die erediensopname van die Gereformeerde Kerk Groblersdal vir Sondag 14 April 2024. Ons hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou bly tot in ewigheid. Ons bede is dat U, van wie ons al ons hulp verwag, ons sal seën wanneer U ons nou in hierdie erediens voed vanuit U woord, om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sing nou tot lof van die Here die eerste en die derde verse van Psalm 100. Ons bely nou ons geloof saam met gelowiges oor alle tye en plekke. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Broeders en susters, die wet van die Here bring ons deur sonde besef en berou by vergifnis en genade in Christus Jesus. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij, uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n besitlike God wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers. Selfs die derde en die vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet,
Maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter of jou slaaf en slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie, enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Jesus vat die 10 gebooie vir ons saam in die 2 tafels van die wet, die liefdesgebod. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en die eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie 2 gebooie berus die hele wet en die profete. Kom ons sing nou oor die Here se genade en vergifnis, Psalm 32, ons sing verse 1 en 3 daarvan. Kom ons bid nou saam.
ons Vader wat in die hemel is. Ons verenig ons in hart en siel tot by u troon van genade. Saam met mekaar en vir mekaar bid ons. Ons kom na u toe, want u is die enigste ware lewende God, die almagtige, die alwetende, die alsiende God. U is genadig en liefdevol en lankmoedig. U is groot van goedertierenheid. U sien ons aan in Christus Jesus, u geliefde Seun, wat u uit grondelose liefde vir ons sondaars wat ons is, uit die hemel na die aarde laat kom het, sodat hy kon sterwe en ons kan lewe. Ons dankie dat ons in hierdie tyd van die kerklike jaar tussen die opstanding en die hemelvaart kan dink oor wat die implikasies is van die feit dat u Seun die dood deurbreek het om te lewe tot in alle ewigheid en vir ons die lewe tot in alle ewigheid te gee. Ons bid vir mense wat swaar kry. Ons bid vir mense wat in ongeloof vasgevang is. Mense wat desperaat worstel om tog sin te maak uit dit op hierdie aarde wat so troosteloos en deurmekaar is, om antwoorde te kry op die waaroms en die hoekoms van die feit dat ons beproef word. Ons bid vir mense wat smag na uitkoms en genade vanuit al hulle swaar kry en beproewing. Ons bid vir onsself. Ons is klein gelowig. Ons is swak. Ons is broos en kwesbaar. Die duiwel veg ons aan. En ons het nie krag in onsself om weerstand te bied nie. En ons vra, wees ons tog genadig, o God van alle barmhartigheid. Hou ons vas. Geef vir ons koers en hoop en vertroosting te midde van ons daaglikse geloofsworstelinge. Ons bid vir die voortgang van u evangelie oor die hele wêreld. Ons bid dat u u kinders sal by mekaar maak oor die lengte en die breedte van die wêreld. Ons bid saam met mekaar in afwagting op daardie groot en heerlike dag dat u Seun tog gou sal kom. Ons vra ook van u, o Here, seën elkeen van ons wat aan u behoort, wat in ons daaglikse stryd en worsteling u so nodig het. Geef vir ons meer geloof, meer liefde, meer toewyding. Ons vra ook, te midde van die omstandighede, die lewensomstandighede in ons land, dat u vir ons uitkoms sal gee van al ons bekommernis oor korrupsie en geweld, dat u vir ons in ons land 'n verandering van owerheid sal gee, sodat ons weer kan opstaan, weer saam met mekaar u naam kan grootmaak en bevry kan wees oor al ons worstelinge, alles wat ons aandag so wegtrek van u genade, omdat dit so verkeerd loop in ons land. Ons vra van u
dat U ons sal seën, sodat ons ook 'n seën sal wees vir elkeen wat ons lewenspad kruis. Dat ons die seën van genade en vergifnis in ons Christus Jesus sal leef en sal verkondig elke dag van ons lewe. Dat ons 'n lewe sal leef van wat sal getuig van die feit dat U Seun die dood deurbreek het. Ons vra dit alles in Sy naam alleen. Amen. Geliefdes in die Here, ons leef op hierdie stadium binne die twee groot gebeurtenisse waarmee ons Here Jesus Christus vir ons absoluut sin en betekenis aan ons aardse lewensbestaan gegee het. Die opstanding wat ons trouwens elke Sondag herdenk en ook die hemelvaart waarna ons oor enkele weke sal weer kyk. Ek lees vandag vir ons uit 1 Korintiërs 15. Ons lees van vers 12 tot 20. Maar as Christus verkondig word dat hy uit die dood opgewek is, waarom sê sommige van julle dan dat daar nie 'n opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van dooies is nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons verkondiging sinloos. En ook julle geloof sinloos. Boonop word ons dan as valse getuies vir God bevind, omdat ons teen God getuig het, dat hy Christus opgewek het, wat hy dan nie opgewek het nie, as dit so is, dat dooies nie opgewek kan word nie. Want as dooies nie opgewek word nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof vergeefs, en is julle steeds in julle sondes. Dan is ook diegene wat in Christus ontslaap het, verlore. Indien ons hoop slegs vir hierdie lewe op Christus gevestig is, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood, die eersteling van die ontslapenis. Ons lees tot sover. Dit sal goed wees as u 'n geleentheid kan vind om trouwens die hele 15de hoofstuk van 1 Korintiërs deur te lees, wat alles dan fokus op Jesus se opwekking uit die dood. My broeder en suster, wat sou die implikasies daarvan wees as Jesus nie opgewek is uit die dood nie? Dit is die kernvraag wat ons vandag met die argumente wat Paulus in 1 Korintiërs 15 oor hierdie saak voer, op gaan fokus. Ons gaan dit wat hier staan 'n bietjie ontleed en kyk na die implikasies daarvan indien Jesus nie opgewek is uit die dood nie. En ons gaan kyk ook na die implikasies daarvan vir die feit dat Jesus uit die dood opgewek is. Natuurlik was daar van die oudste tye af mense wat dit maar net nie geglo het dat Jesus werklik uit die dood opgewek is nie. Die gedagte daaraan is vir baie mense te moeilik om te aanvaar, omdat dit eintlik teen alle aardse natuurwette getuig. Vir eeuwe al sterf mense en word hulle begrawe, en die grafte het nog nie oopgegaan nie, behalwe daardie grafte wat oopgegaan het toe Jesus
in die verskriklike lyding aan die kruis, daardie 3 ure van absolute duisternis op die aarde moes deurleef. Maar het was moeilik, ook vir die disippels, om te aanvaar dat Jesus werklik uit die dood opgestaan het. Paulus bredeneer nou hierdie kritiese deel van ons belydenis. In die eerste paar verse van 1 Korintiërs 15 lees ons dat Paulus verwys daarna dat Jesus uit die dood opgewek is en as bewys daarvan verwys hy na mense aan wie die Here Jesus na sy opstanding verskyn het. Kom ons kyk 'n bietjie na enkele van dit waarna Paulus verwys. Jesus het aan Petrus verskyn, sê hy. Dis baie belangrike woorde, die vermelding dat Jesus aan Petrus verskyn het. Petrus, wat tydens Jesus se verhoor hom 3 keer verloon het, verraai het, in trane moes wegvlug. En dan word daar spesifiek van Petrus gesê dat die Here Jesus aan hom verskyn het. Aan hom. Sodat hy wat die kerk sou moes lei na Jesus se hemelvaart werklik kon weet, hy gaan 'n opgestane Jesus Christus verkondig. En dat sy sonde vir hom nie toegereken word nie, maar vergewe is, juis daar aan die kruis op Golgotha, met Jesus se allerverskriklike lyding. Petrus kon die kerk vorentoe vat, met die evangelie dat daar vergifnis en genade is, vir elkeen wat dit by die Here soek. Dan meld Paulus ook dat Jesus aan die 12 verskyn het. Hulle wat hom in 'n tydperk van ongeveer 3 jaar daagliks gevolg het, gehoor het, gesien het. Ook aan hulle het hy verskyn. En waar hulle dan die opdrag het om die evangelie te laat uitbrei oor die wêreld, gaan verkondig dit in Jerusalem en Galilea, Judea en Galilea tot die eindes van die wêreld, dat hulle kon gaan preek. Jesus het uit die dood opgestaan, hy is opgewek. Aan hulle het hy ook verskyn. Hulle kon getuig van wat hulle gesien het. Verder verwys Paulus daarna dat Jesus aan meer as 500 mense verskyn het, wat ten tyde van die feit dat hy hierdie brief skryf, meeste nog gelewe het, wat ook daarvan kon getuig. Baie getuies. Jesus het ook verskyn, sê Paulus, aan Jakobus, dis sy broer. Jakobus, die broer wat dan net na Jesus gebore is, die oudste natuurlike kind van Josef en Maria, wat Jesus se broers en susters moes begelei daarin om te glo, om te kan verstaan dat Jesus nie, soos die ander, ontvang en gebore is in sonde en 'n verlosser nodig gehad het nie, maar dat hy die seun van God is. Later het hierdie Jakobus ook 'n steunpilaar in Jerusalem geword. Dan skryf Paulus weer dat Jesus aan al die apostels verskyn het. Dit was natuurlik by sy hemelvaart waar hulle hom gesien het, terwyl hy voor hulle oë na die hemel opgeneem is. Hulle het hom aanskou, hulle het hom dopgehou, totdat hy in die wolke uit hulle gesig verdwyn het. En laaste van almal, skryf Paulus, het Jesus ook aan hom verskyn. 'N uitsonderlike gebeurtenis. Hy die misgeboorte van die apostels, wat het nie werd was om 'n gelowige te kon wees nie, want hy die kerk vervolg, ook aan hom het Jesus verskyn. Daarvan lees ons in Galasiërs 1, dat die Here vir hom gesigte en openbaringe gegee het,
Ook vroeër in Korintiërs skryf Paulus: wat ek van die Here ontvang het, lewer ek ook aan julle oor. Ja, Jesus het ook vir Petrus, vir Paulus geleer wat hy dan verder moes verkondig aan die heidene. Paulus skryf dit dan, geliefdes in die Here, as 'n voldonge feit, Jesus het uit die dood opgestaan. Maar as hy nie opgewek is nie, dit beredeneer Paulus. Kom ons kyk 'n bietjie, wat is die situasie en wat sou die situasie ook vir my en jou wees as Jesus nie opgewek was nie? Dan skryf Paulus: was elke preek, elke geleentheid waarin die evangelie verkondig word, sinloos? Wat sou predikers preek? Dit sou maar net sedelesse wees. 'N mens behoort nie leuns te vertel nie, want dit is nie mooi nie. 'N mens behoort ander mense in ag te neem. Dis wat van jou 'n goeie mens maak. Sedelesse. Gestroop van die verlosser Jesus Christus, wat in sy grote barmhartigheid gesterf het vir elke keer wanneer jy verkeerd gedoen het. Want om sonde te doen is nie maar net om 'n slegte mens te wees nie. Sonde is in die eerste plek verraad en opstand teen God. Elke preek sou sinloos wees. 'N sedelesie. Geloof, skryf Paulus, sou sinloos wees. Wat help dit om te glo in iets wat dan nou nie gebeur het nie? Dan beteken dit 'n mens kan mos maar eet en drink en lewe soos wat jy wil. Môre is nog 'n dag. Gryp die dag, carpe diem. Maak wat jy wil, leef soos wat jy wil. Bepaal self die reëls. Maar is nie sinvol om te glo nie. Wat kan dit bydra tot jou lewe, tot jou geluk, tot jou vreugde, as Jesus nie opgewek is nie? Verder skryf Paulus dat elke prediker sou 'n leuenaar wees. Sondag vir sondag vanuit elke kansel oor die wêreld sou daar leuenaars staan wat dinge vertel wat 'n mens nie mag glo nie. Wat God self tot leuenaar maak. Die kerk sou al lankal vergaan het. Verdoem tot iets wat nie is het nie en wat nie lewens bestaan het nie. Wat nie geloofwaardig kan wees nie. Ons geloof sou te vergeefs gewees het. Ons sou te vergeefs geglo het dat daar 'n lewe na hierdie lewe is. 'N lewe wat soveel beter is as dit wat ons nou leef, in omstandighede wat nie gehalter word deur sonde en ongeregtigheid en sinloosheid nie. Daar sou nie 'n wederkoms gewees het nie. Nie 'n nuwe lewe by die Here nie. Verder sou ons nog vasgevang wees in sonde. Want as Jesus gesterf het, maar nie opgewek is nie, waarvoor het hy dan gesterf? Dan het hy gesterf soos wat elkeen van ons gebore word en sterwe. En dan sou dit verby wees met niks daarna nie. Ons sou in ons sonde vasgevang gewees het, sonder enige manier om daar uit te kom. Want self kan ons niks verander aan die feit dat ons in wese sondaars is, omdat ons in sonde ontvang en gebore is nie. Dan sou die geliefdes, wat vir ons geleer het om te glo, maar wat ons dan moes begrawe, sou hulle gesterf het as sondaars. Sou hulle gesterf het in 'n hopeloosheid, 'n uitsigloosheid, sou hulle verlore wees.
geen vergifnis, geen genade, indien Jesus nie opgewek was nie. En as een mens dan net vir hierdie lewe aan Jesus sou vashou en hom sou glo, as een wat nie opgewek is uit die dood nie, sou jy die bejammeringswaardigste van alle mense wees, want dan sou jy 'n kuise en sober lewe leef, terwyl die genot van die wêreld by jou verbygaan. Hoe sinloos is dit? Maar broeders en susters, stel Paulus dit onomwonde in vers 20, Jesus is uit die dood opgewek. Christus is opgewek. Hy is dan die een wat eerste opgewek is, die eersteling van die dooi is. En op grond van sy opwekking uit die dood, wag daar vir elkeen wat in hom glo, ook opstanding uit die dood en 'n lewe tot in alle ewigheid. Jesus het die dood deurbreek. Hy is in die krag van God opgewek uit die dood. En nou is daar implikasies hiervan vir ons wat in hom glo. Jy gaan nooit te vergeefs kerk toe nie en luister nooit te vergeefs na 'n prediker nie. Ja, die Korintiërs het ook maar gehou van Barnabas en dalk nie altyd van Paulus nie. Daar is beter predikers en daar is minder goeie predikers. Maar jy luister nooit te vergeefs na 'n preek nie, want elke preek behoort te getuig daarvan dat Jesus die dood deurbreek het. Elke preek bou jou op en maak jou gereed om die Here Jesus te ontmoet wanneer hy weer kom. Maak jou gereed vir die ewige lewe. Want Jesus is opgewek. Jou geloof is nie meer sinloos en waardeloos nie. Want jou geloof bind jou dag vir dag aan God se genade in Christus Jesus. Gee vir jou die oortuiging om te lewe soos jy lewe, deur te stry teen dit wat verkeerd is en jou met alle mag te beywer vir dit wat tot eer van God is. Omdat Jesus uit die dood opgewek is, is elke prediker 'n getuie van die waarheid van God en van sy woord. Ja, kan 'n mens met die grootste vrymoedigheid na predikers luister, omdat hulle sê, so sê die Here, Here, die bron van alle waarheid, van alle goed. Omdat Jesus opgewek is uit die dood, kyk ons in ons geloof vooruit na die heerlike oomblik wanneer ons Here Jesus kom. As hy nou nog in die graf was, sou daar geen wederkoms wees nie. Maar hy is opgewek. En hy het gesê dat wanneer hy opgewek is, hy het dit voor sy kruisiging al gesê, dan sal hy gaan om vir ons plek gereed te maak. En dan sal hy terugkom om ons te kom haal, sodat ons ook kan wees waar hy is. Jesus is uit die dood opgewek, sodat ons kan uitsien na hierdie aarde wat uiteindelik tot niet gemaak sal word deur God en daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde daar gestel word. Die herskepping en ons by die Here sal wees. Omdat Jesus opgewek is, is ons nie meer verlore in ons sonde nie, maar kan ons juig oor vergifnis en genade. Trouwens, broeders en susters, omdat Jesus opgewek is, kan ons elke dag ons sonde agterlaat, die ou mens doodmaak, begrawe en opstaan in 'n nuwe lewe in ons Here Jesus Christus. Dis trouwens ook ons roeping hier op die aarde, om te lewe soos mense wat weet waar ons heen gaan, mense wat verlos is in Christus Jesus.
Mense wat leef, wat ons glo. Omdat Jesus opgewek is, broeders en susters, is ons nie meer die bejammerenswaardigste van alle mense nie, maar die benydenswaardige van alle mense. Want ons lewe moet daarvan getuig dat beproeving, hartseer, swaar kry, sonde, ons nie onderkry nie, want ons is verlos in Jesus Christus en op pad na die ewige lewe. Mense moet ons vreugde, ons blydskap oor ons verlossing dagliks kan sien in ons lewe. Mense moet ons sekerheid van ons absolute sekerheid van ons geloof in die opgestaande Christus kan raak sien in die manier waarop ons lewe. Mense moet ons kan beny vir wat ons in ons Here Jesus Christus het. Jesus Christus is opgewek. Broeders en susters, leef dit. Getuig dit. Verwag sy wederkoms. Amen. Kom ons dank nou die Here saam. O grote en genadige God, U heers en U regeer, by U is niks onmoontlik nie. Ook die opwekking van U Seun getuig van U krag, van die feit dat U 'n plan het met die wêreld, 'n plan het met elkeen van U kinders, dat U ons voorberei vir die ewige heerlikheid, dat daar vir ons ook 'n heerlike oomblik sal aanbreek wanneer ons grafte sal oopgaan, saam met die mense wat ons al in die geloof vooruitgegaan het, en dat ons Here Jesus Christus tegemoet kan gaan in die lig, soos wat ons in 1 Tessalonisense 4 dit so opgewonde lees. Ons dank U dat hierdie werklikheid van U opwekkingskrag ook stuurkrag gee in ons lewens om te leef tot U eer. Ons vra daarom dat U ons swaarmoedigheid sal wegneem, ons lusteloosheid, ons hartseer en droefheid, en dat U ons waarlik geloofsblydskap sal gee elke liewe dag van ons lewe, dat U ons benydenswaardig sal maak, sodat ons deur die manier waarop ons leef, juis ook mense saam met ons sal trek in geloof, in die triomftog van ons Here Jesus Christus, Hy wat lewe tot in alle ewigheid en vir ons die lewe gee tot in alle ewigheid. Ons vra dit in Sy naam alleen. Amen. Kom ons sing nou oor die grootheid van die Here. Psalm 145, ons sing verse 1, 10, 11 en 12 saam. Thank you.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees altyd met ons almal wees en bly. Amen. Broeders en susters, ons dink voortdurend aan almal wat swaar kry, almal wat beproef word, almal wat siek is. In besonder dink ons aan Ellie Dreyer wat op hierdie stadium in Middelburg in die Midmet Hospitaal is waar dokters toetse doen. Ons bid dat die Here met haar sal wees en dat die Here ook met Piet sal wees, hulle hele familie, mag daar ook spoedige genesing kom. Dan het ook ons in ons gemeente 2 verjaarsdae hierdie week. Môre, dit is die 15de verjaar Annemy O'Connell en dan saterdag die 20ste verjaar Etricia Beukes. Baie hartlik geluk, mag die Here julle ryklik seën in die nuwe lewensjaar. Baie dankie.